Hartlike goeiemiddag en baie welkom hier op episode 27 hier op Sportstroom. Jy kyk saam met Driekus Viljoen hier in 'n baie interessante program wat ons vandag gaan hê. Want ons het die meester van meesters saam met my in die ateljee het ons vir Skalk van Breda van Supercast, die man wat weet van visvang. Skalk, baie welkom. Driekus, baie dankie en dankie vir die geleentheid, dankie vir die voorreg dat jy my genooi het, toe sê ek vir jou wat 'n voorreg, baie Wat 'n voorreg. Skalk, kom ons begin. Ek is ook 'n visserman. Maar waar het jou liefde begin? Ek het so 'n bietjie gelees op julle webwerf. Vertel ons gou 'n bietjie. Weet jy, Driekus, het in hierdie einste Potchefstroom begin. My pa het is hier gebore en groot geword. En toe sy stad toe. Ek is gebore in jy sal my nou nie glo nie, in Hielbra. In Hielbra? Ja. Jo, Maar jy moet onthou, daai tyd was Hielbra nou die plek. Die plek gewees, ja. Ja, en my pa was baie lief om by Potchefstroom te kamp. Want Potchefstroom was die plek om te kamp. So ons het seker 2 keer 'n jaar vir 'n vakansie gekom en kom kamp. En ek was seker omtrent 4 jaar oud. Toe het ons weer so 'n kampsessie en my pa besluit toe nee, maar hy moet nou kyk of hierdie ding my kan byt. En my ma het my een kant toe gevat en hy het 'n visietjie gevat en hom in my hoek gesit en hom teruggesit in die water. Want my stokkie het mos nou daar gestaan. Great. En hy roep my en skree, hoor jy, so jou visstok buite en ek het die vis gevang, min wetend dat dit eintlik 'n stage was. Met ander woorde, hy het my eintlik gevang. En toe ek nou die vis hier op die kant sit, dit is die einde van. Toe is jy gehoek. Toe is ek letterlik gehoek. So ja, dit was my eerste vis, was 'n gemaakte vis, maar my pa het my die liefde vir visvang gegee. Ja. En dit was nou, wanneer was dit nou? Hoe So lank terug was dit nou? Kom ons, as ons nou mooi moet uitwerk, dit moes gewees het in 1972, want toe is ek 4 jaar oud. 72, so dis ook al mini-moons ago, Ja, ek is al amper 57, so ek hengel vir 'n goeie part van, wel 4, wat is ons, 53 jaar. Ja, hengel ek. Ja, nou sê gou vir my, die Supercast, Ja. Okay, voor dit nou, wat het Skalk gedoen? Ja, Driekus, en dit ek dink dit los baie keer mense baie keer verwonderd. Obviously skool gaan en toe is ek hier na die pik toe en ek het regte kom swat van alle goed. Regte. So nou moet jy nou die storieetjie sien. Ja? Jy weet, ek is nou in die regte en ek het 2 grade in die regte gekry. Maar my hart was nog altyd hengel. Dis wat ek wou doen nie. Dis mos nou as 'n jong man het ek gedroom oor die feit dat ek dalk eendag my eie hengelwinkel kon hê. Maar nou is ek in die rigting, jy moet nou verstaan. En op daai stadium wat ek toe nou swat, gaan my pa op vervroegde pensioen as gevolg van sy gesondheid. En ek het net klaar geswat, ek's besig om artikels te soek of plek te soek waar ek my artikels kan doen. En die volgende oomblik toe sê my pa vir my, luister broer, jy het nou gedoen wat ek verwag het. Jy weet hoe sê ou mense, hulle sê met eers iets agter jou naam. Ja, jy kry agter jou naam, ja. En toe sê hy, ek is bereid om jou 'n bedrag geld te gee. Wil jy hengelwinkel oopmaak? Nou jy sê nie dit vir die jong mense. Dit is kom, gee. En ek het my eie hengelwinkel begin met die naam van Fundy Fish and Tackle en dis ook in hengelbedryf beland het. Ek het 'n hengelwinkel oopgemaak in Potchefstroom met die naam van Fundy Fish and Tackle. Fundy Fish and Tackle. Yes. En was jy betrokke by iets anderster voordat jy by Supercast was? Glad nie. So ek het van besigheid absoluut niks geweet nie. Kyk, ek moet nou bysê, ek wil net so 'n bietjie reverse engineering doen. In my tweede laaste jaar van my universiteit toe kom ek tot bekering. Toe besef ek, alright, maar die regte ding gaan nou nie lekker werk. Ek sê nou jy moet nou die prokureur my nou nie kruisig nie, maar ek dink ek sou die armste prokureur in die wêreld gewees het. Want ek sou alles verniet gedoen het, alles verniet weggegee. En ek sou vir die regter gesê, hoor jy maar my kliënt jok, jy weet so. Ja, So ek het absoluut niks gedoen behalwe studeer en visvang. Ja. En toe begin ek die hengelwinkel. So met ander woorde, ek het nog nooit vir 'n baas gewerk nie. Ek het die eerste dag wat ek inkomste begin genereer, het was as gevolg van my hengelwinkel. Ja. So, dit is my storie. Van dat jy eie baas. Ja, wat ek nou self onderhoudend geraak het, ja. Nou Supercast. Wat is Supercast? Alright, kom ek net eers begin, kom ons sê wat is Supercast. Supercast is 'n vars water hengelaasvervaardiger.
So as ons dink nou aan alles tot wat die stroppie of waar die hoek aan sit binne in die dam kom. So alles wat dan 'n reuk, 'n geur, 'n aas, 'n voer te doen het met dit wat die vis eet en lok, dis superkast. Superkast. Ja. Nou, ek kon nog nooit verstaan hoe daai goed bymekaar gesit word of gemaak word met daai pikantige name. Ja. Hoe werk dit? Dis triekies. Ek dink is maar 'n klomp goed. Ek begin nou weer van voor af. Daar's baie van die resepte wat ek geërf het, want daar op Superkast was 'n reeds bestaande entiteit en ek het dit oorgekoop. So ek het dit oorgekoop saam met die resepte. Maar van daar af die ontwikkeling plaasgevind as gevolg van die feit dat ons betrokke was by die hengel. En ek het besef toe ek Superkast koop of my hengelwinkel, ek het begin in my hengelwinkel, dat ek sal moet begin kompeterend hengel of tussen die hengelaars kom, dis soos julle met die rugby afrigting. Jy weet julle skuur skouers die hele tyd met ander coaches in skole en jy weet en kyk video's en so. Ek het geweet vir Skalk om in hierdie stryd regtig ernstig opgeneem te word, moet ek begin deelneem en ek moet tussen die mense kom sodat hulle my aanvaar. Ek weet nie of dit die regte woord is. Ja. En dis nou maar hoe dit gebeur het. En so begin jy nou met klomp mense skouerskuur wat idees het en wat vra maar hoor, jy kan ons nie kyk hierna nie of hierdie reuk werk vir hom. So jy's die hele tyd 'n spons. Jy's heeltyd besig om inligting by mekaar te maak en dan 'n ding so sperre by byvoorbeeld, ek dink wat seker een van die nie een van die top dip in die land is, verseker omtrent al 15 jaar, het begin by 'n eenvoudige konsep van naaltjieolie. En ek het verskriklik baie van die reuk gehou. My genade. En toe het ek die reuk gevat en ek het hom toe nou begin design en ek het rondom hom gewerk en ek het hom opgebou en ek het ander goed bygesit. En het my 9 maande gevat om die resep te vervolmaak. Tot waar ek gesê het, okay, ek dink nou kan ons visvang met hom. En die eerste keer dat ek hom in die water gooi, het ek hom gooi seker 20 minute toe, eer die stok 20 minute toe, en 'n maat van my Andries was saam met my toe sê, hier is die Skalk, hierdie ding steek nou soos 'n perreby. En toe ontstaan die naam perreby. Jo, so, jy weet, dis 'n sameloop van omstandighede. So, jou mark vertel jou eintlik waarmee jy besig is. En seisoene draai van seisoene, jy weet, die toestand van die water, het sekere reëls. So met ander woorde, die vis sal vir jou wys wat soek hulle. So nou soek jy die hele tyd, wat soek die vis? So nou moet jy gaan kyk, kom ons sê, dis nou 'n Saterdagmiddag, ons gaan Vaalrivier toe. Nou somersdag, so okay, julle weet nou wat gebruik op 'n somersdag met die temperatuur en so aan. Maar nou kom 'n leek daaraan. Nou het hy sy paar botteltjies en goedjies daaraan. So hy gaan letterlik moet toets om te kyk moontlik wat werk. Ja. En maar wat werk redelik by 'n Vaalrivier, by die Vaalrivier? As jy nou so, is daar verskillende goeders wat werk of verskillende dele van die Vaalrivier? Nee, ja, Driekus, en dis die mooi ding van dit. En ek sê altyd, ek reverse engineer altyd. Toe ons begin het, toe staan nie goed soos Google en Facebook en jy weet, daar's niks daar was nie genoeg inligting om dit wat ek nou vir jou gaan sê vir die ouens makliker te maak. Nou is 'n ou Vaalrivier toe gaan hy inkom, ek sê byvoorbeeld op Superkast se website of se Facebook, en hy tik in en hy sê, luister, ons wil nou byvoorbeeld op ons web, ek gaan nou Vaalrivier toe, hy tik Vaalrivier en Vaalrivier kom uit, hy spring uit, nou kan hy daar sien wat se tipe aas werk, wat se tipe hoekaas, wat se tipe geure. So hy het 'n bron van inligting, wat hy nou kan gebruik om tyd te spaar en geld te spaar. So as ons nou byvoorbeeld Vaalrivier toe gaan, sê jy altyd sien perreby staan uit, Gumtree staan uit, Jana staan uit, jy weet daai. So ons het gegaan en ons het al die damme gevat en gesê, boys, hierdie is 'n go-to. Ja. Nou kan jy 'n bietjie rondspeel. So die ou gaan nie blind soen toe nie, hy gaan al ingelig soen toe. En dis die mooi van dit. So, maar die Vaalrivier bly die Vaalrivier van die Vaaldam af. Daar as nou hier en daar nou vorentoe en agtertoe, want jy moet onthou, dit begin by Groot Draai, dan gaan dit Vaaldam toe, Vaalrivier, Bloemhofdam toe,
daarvan af in die Oranje rivier, jy weet, so Yes, die hele stelsel die is hele aan mekaar systeem. gelink. Yes. Nou as ons nou 'n bietjie kyk na 'n visvangdag. Ja. Wat het mens alles nou nodig? Wat het ons nodig om te gaan visvang? Nou, ja, okay, kyk, ons het obviously het ons 2 stokke, Ja. 2 katrolle nodig. So goed wat jou pas. Dan sal ek sê as dit kom by die aas, dan moet jy 'n sinvolle voer hê. Met ander woorde, dis nou die mieliebom waarvan ons altyd praat. Jy het 'n hoekaas nodig, jy het sy in die vorm van kom ek sê 'n flout wat nou in verskillende kategorieë opgedeel is en dan byvoorbeeld 'n mieliepit en dan reuke. En wat ons die afgelope tyd gedoen het en ek dink wat ons nogal redelik baie goed reg gekry het, ons het 'n reeks uitgebring wat ons noem die duos. Want die ouens het altyd vir ons gevra, ja, maar as jy nou perde by hengel, saam met wat hengel jy dit? Dan sê ek, okay, jy weet, ek sal dit en dit bysit. So ons het gegaan en ons het 2 reuke gevat, soos byvoorbeeld Parabay en Chop Chop. En ons het bymekaar gesit en ons het byvoorbeeld Black Widow gevat en Jana, ons het dit bymekaar gesit. So nou gaan die ou met 1 botteltjie en hy het 'n kombinasie wat hy klaar op sy asies kan sit. So eintlik wat ons gedoen het, is dit alles so vir hom gekompakteer. So as hy sy stokkies en katrolle het en sy stroppie en sy asies is sy gesond. Ons is gesort. Ja. Maar ek het nou al gesien, ja, daar's baie vissermanne wat nou die lyn doop en hulle gooi die bol nat en dan vat hulle nou die mieliepitte en dan alles. Is dit 'n goeie manier van dinge doen? Kyk, as jy dit so kan vra. Kyk, ek sê altyd dit is horses vir kosses. My mense wat by die fabriek is en ek spot altyd daaroor. Ek is nie ou wat daarvan hou om vreeslik baie dips op te sit nie. So my hoekaas en goed sal altyd ek probeer hulle skoon hou, so ek probeer hom nie laat die sous oor hulle loop nie. Ek sal byvoorbeeld net 'n streepie opsit. Dan spot hulle my by die werk en sê hulle, hoor jy, maar jy moet vir ouens sê hulle moet baie gooi laat jy weet wat ons nou geld maak. Maar dis nie noodwendig so nie, maar jy kry ouens wat daai bol toegooi met die konsentraat. En dit werk vir hulle. Okay. So jy het 'n ek wil amper sê 'n vertrouensding in jou of 'n confidence ding wat jy kan doen, maar ek is nie ou wat vreeslik dip nie. Waarvoor ek vreeslik lief is wanneer ek klaar is om alles terug te skud in kas te poeier en al die mense ken my al vir 20 jaar, so ek noem dit fairy dust. Ja? So met ander woorde gewone mooierskaste. Nou dit skud ek altyd heel laaste waar my aas in is, altyd terug in die kas te poeier. So dan is dit nou hierdie wit poeier wat nou saam met dit gaan. En die rede daarvoor is dis nou interessant. Ja, dis nou baie ouens sê ja, maar dit's mind over matter dalk, maar hierdie kasterpoeier klou vas aan jou reuk of in jou konsentraat wat jy sit. En dit gaan af onder toe en dit maak hierdie wit wolk onder en dit gee hierdie vanille reuk af. So vir my is dit 'n absolute, ek sal nooit nie een aas ingooi sonder, ek dink ek het mooiers al skatryk gemaak met my kaste. Dis nie eens my produk nie, maar ons noem dit fairy dust. So, okay, maar as jy nou, kom ons sê nou, is dit nou jou mieliebom wat jy nou gemaak het? En dan as jy hom nou die bol opsit, is dit wanneer jy nou die wit opsit? Voordat ek hom ingooi en hy's nou gedip en daar's nou aas op. Ja. Dan skud ek hom in die kas te poeier. Dan is daai bol en wit. Die hele strop, die lyn, die aas, alles spierwit. So as jy hom gooi dan los hy so paf. Ja. So dis die fairy dust want ek sê dit maak so. Dis hoekom jy so suksesvol is. Daar kom jy nou uit met jou geheim. Man, Driekus, ek moet jou staaltjie vertel. Ons hengel een keer hier by Klipdrift, maar nou is ons ook nog jongerige manne. Nou sit die skoollaaitjietjie so op entjie van ons af, maar hulle bloei nie. Hulle kry nie een vis nie. Ons vang toe nou so 10 of 15 van daai mooi Kaaps. Nou sit hulle ons so en kyk, maar hulle plans glad nie. En toe ons nou begin oppak toe die enetjie nou 'n bietjie guts gehad. Ja, hy nou 'n bietjie guts kry en hy kom so na my toe gestap en hy sê oom, sorry ek pla, weet die en daai en wat en hy sê oom, ek wil net een ding vra. Wat is daai pap wat so rook? Sê nee. Dis die kasterpoeier want hy sien net elke keer hierdie ding maak so doef. Ja. So nee, ons het al baie grappies gemaak oor dit, maar kasterpoeier is seker my be-all en end-all van alles. Wat se staaltjies het jy wat jy vir ons dalk kan vertel? Vertel vir ons een of twee lekker staaltjies. Man, ons het een keer ons het 'n maat gehad wat ook so 'n mooi plekkie gehad het by die Vaalrivier, 'n Malin Mini. En nou is hy op huis toe want hy wil gou net, ek dink hy is badkamer toe of iets en
En in daai tyd nou sê ons hoor die boys nie, ons moet nou hierdie ou streep trek. En ons trek sy stok uit en ons haak so 'n klein babertjie, man, ek dink daai ding weeg nie 200 gram. En ons gooi hom net so hier onder sy stok terug en sit sy polisman op. En toe hy nou afkom, toe sê ek, Malen, daai stok het gebyt, jy kan maar kap hy vis sit. Nou moet jy weet, die stok kom nou van 100 meter af. Daai ding hier sien, toe hy kap, toe kom hy vis hier verby hom. Maar jy kon nie die verontwaardiging in hierdie ou se, hy kon nie glo wat ons aan hom doen nie, want hier lê die babertjie nou agter op die grond, want sy stok is daar binne. So ons het die manne al sleg geprank. Ons het een keer by die Valdam. Nou hierdie een ouetjie van ons is verskriklik bang vir spinnekoppe. En ek vang so groot reënspinnekop, maar ek vang hom in 'n glas. En ek sit hom en ek vat hom en ek sit hom in die koeler, ek draai hom om dat hy sit aan die bokant van die glas. Nou is die koeler toe en ek sê vir hom, Ludwig, jy gaan vir my koeldrank uithaal en ons is besig om kompetisie te hengel. En toe hy daai ding so oop maak en hy kyk hy spinnekop so, dit lyk of hy ou leer klim. Maar die woorde wat daar uitgekom het is nie goed nie, weet jy. Ja. Hy het 'n paar byvoeglike naamwoorde ook daar gehad, maar ou Ludwig is amper dood gewees, jy weet. So ons is maar die hele tyd besig om mekaar te prank en grappies en alles. Jy moet. Ja, want so 'n dag kan lank raak, dink ek, as die dinge nou nie reg loop nie. Nee, kyk, hierdie Saterdag was een van hulle, ons het klipdrif gehengel, maar dit was bietjie gestoei geweest, so jy weet, so hier by 10:00 toe loop almal nou al rond, jy weet, en almal kuier by almal. Ja, so. Nou, kan maar lank raak. Hulle praat altyd van as jy pool speel en 'n ou wen jou, sonder dat jy bal gesink het, noem hulle dit 'n whitewash. Nou, ek het al gehoor, as jy die dag om vis vang, en jy vang nie 'n vis nie, dan is jy gewhitewash. Het dit al met jou gebeur? Ja, ek het al lekker geblank. Okay, daar's 'n nuwe woord. Ja, blank. As jy, met ander woorde, blank beteken, daar's niks op papier. Daar's niks op die papier. Geen nommers vir jou, dis net nulle. Jy weet, so daai nulletjie is nie 'n goeie. Is nie 'n goeie. Ja. En dis nie, jy weet, en dis wat die ouens nie besef nie, Driekus. Jy weet, soos klipdrif. Ek het al hier meer geblank in daai dam as wat ek goed gedoen het. En as gevolg daarvan kry jy 'n respek vir die dam. So dis nie noodwendig sleg nie. As jy verloor teen 'n ou wat pool speel en jy sien daai man het jou nou gewikkel, dan weet jy mos jy's nie aanpaar nie. Ja. So ongelukkig visvang, jy weet, is nou bietjie anders. Jy is nou oorgelewer in die natuur en nie goed. Maar daar's mense daar buite wat kan visvang. Daar's mense wat daai poolballetjie verstaan, hulle sink hom. Hulle sink hom. Jy moet hom nie halwe kans as jy gebreek het en hy maak jou skoon. Okay, so jy het nou gepraat van klipdrif. Is dit jou gunsteling dan? Ja, dis my ultimate favorite. Dis hoor, dis eintlik 'n sy, hoor. Ons praat nie van hom nie. O, is dit 'n sy? Want sy het moods. So sy aanvaar niks. Sy doen net wat sy wil. Sy wil net so glad nie saamspeel beteken. Ek spot altyd, ek sê sy haar rooi lippies opgesit en nou hoek skoentjies, my broer. Dan jy moeilikheid. Dis 'n moeilikheid. Hoorie maar, nou kry mens dae waar die wind waai en is koud en alles. Ja. Hoe benader jy hulle so dag? Okay, die hele week was nou lekker en dan nou kompetisiedag, ja, word jy nou wakker en dis chaos. Dis nie goed. Ja. Okay. Kyk, so 'n dag moet jy besef is vir almal sleg. En dis wat ek vir Noah van kleins af begin leer, dat the wind's your friend. En omstandighede moet jy tot jou eie voordeel gebruik, want nou begin jou kop die beste aas word. Hoekom sê ek so? Want almal moan, almal groan, die wind waai, dit reën dalk, dis onplesierig. So nou is almal klaar negatief. En dis daar waar jy sê luister, is vir almal sleg. Ek gaan die omstandighede gebruik om my te pas. So dit bly sleg. Ja. Maar nou moet jy nou tande uithaal en wys. Jy moet nou, jy weet, jou aas langer laat lê, fyner aashengel, jy weet, jy moet aanpas by die omstandighede, want jy moet onthou as dit ewe skielik koud word, dan sit ook 'n skok op die vis se liggaam. So dis nie nou normaal gooi elke 20 minute nie. Nou gaan jy dalk 'n uur en 30 minute lê voordat jy 'n byt kry. En die ouens kan dit nie doen nie. Sielkundig kry die ouens dit nie reg om hy stok te los nie, want hy voel hy doen iets verkeerd. En daai vis het net heeltemal afgeslek. En dit vat hom net baie langer om die aas op te tel. So nou raak dit sielkundig. So dis hoe ek 'n slegte dag, en ek kyk natuurlik baie apps. So met ander woorde, wat doen die maan, jy weet, wanneer is die peaks op die dag, want jy kan hom tot op die uur kyk. So ek
kyk baie wat is die windrigting, as hy in my gesig gaan waai, is dit goed, as hy weg van jou waai, dan skuif die vis verder. So ek probeer regtig om die natuur te gebruik tot voordeel van my. Ek respekteer die natuur sodat ek meer vis kan vang. Yes, maar daai is alles ervaring. Ja, Dit dis is- nou van dit kom- sukkel. Ja, van sukkel. Ja. Ja. Hoorie, jy het nou so 'n bietjie geraak aan jou fabriek. Ja. Waar is jou fabriek? Man, as jy in Potch, ek het toe kom koop toe in Johannesburg. En ek het net besluit ek kan nie in Johannesburg bly nie. Dis nie ek is 'n platteland. Ja. Die beste ding van Johannesburg is N12 terug. Dis die Dit is die beste. as jy daar omdraai kom terug. So hy's in Industria, in die Industria straat. So dis eintlik maklik. In die industriële gebied Industria straat. So hy's daar, ek het 2 fabrieke. Een is die voerfabriek en hy's weer in Perelstraat. En die rede hoekom ek die voerfabriek nie daar het nie, dis 'n groot masjien. Hulle noem dit 'n puffing vessel. So met ander woorde, hy skiet my voergaar, maar dis 'n ding wat vreeslik klap. Jy weet hy werk as 'n groot masjien wat stoom bymekaar druk en dan ontplof hy. So ons skiet ons eie voer. So ons het ons eie voerfabriek. So hy's een kant, want anders jy weet jy moet permanent met earmuffs loop, want hy sal jou doof maak. So ek kan nie my mense by die gewone fabriek, jy weet, hulle gaan nie kan werk nie. So en ons sal ook nie telefoon hê. So ek het die 2 fabrieke geskuif, so ons albei is in die industriële gebied. Maar kom ons gaan gou 'n bietjie in diepte in. Ja. Met die skiet. Yes. Verduidelik ons 'n bietjie wat presies. Okay. Nou die puffing vessel in Engels of 'n popcorn masjien is 'n masjien. Nou praat ek van ons hardloop. Ek weet nie of jy enigstens iets weet van krag nie. Nee, ek weet nie, dis load shedding. Nou jy weet nou druk jy die knop hier daar. As gevolg van die load shedding het ons 'n gen opgesit, 'n 950 kVA generator. Dit is 'n woonstelblok. Ek praat van, jy weet, Ernstig. Ja, hy gee groot krag. Is 'n V8 Volvo motor wat daar binne hardloop. Okay. En my pot, as ek nou kan stel, die hart van die masjien vat so 550 ampere. So dis 'n groot setup. So my hele masjien hardloop op die generator. As gevolg van dat ek nie genoeg krag gehad het op die erf nie en as gevolg van die load shedding. Load shedding, ja. So met ander woorde al is dit load shedding Daai gang. Ja. So, hierdie wat gebeur is, ons het 'n silo waarna mielies is en dan gooi hy is alles werk nou obviously elektronies. Dan gooi hy 'n batch mielies van amper 50 kg in die pot. Nou as ek praat van die pot is so groot en dan druk hy nou daai mielies wat in daai pot kom, dan release hy stoom. Ja, ons hardloop op so 12 bar stoom. Dan elke 45 sekondes skiet ek 50 kg se mielies van kliphard rou tot gaar. 45 sekondes. 45 sekondes. Dan sy gaar dan lyk dit soos 'n popcorn as jy hom eet. So om vir jou 'n idee te gee hoe vinnig, jy weet, so met ander woorde daai masjien hou so aanklap. So elke 45 en nou verstaan jy, so jy sê jou mense doodskiet. Ja. So daai masjien, soos ek nou met jou praat, is ons besig om te skiet. Ons het vanoggend weer 32 ton mielies ingekry. So ek skiet nou vooruit vir die maand. So dis my puffing vessel. Maar jy kan enigiets gaar maak met hom. Jy weet, jy kan soja met hom gaar maak, jy kan met hom stampmielies gaar maak, jy kan met hom is eintlik 'n verskriklike interessante. Ja, want hy het nou 'n meel wat nou en blouers op en jy weet droërs en so, dis nogal 'n hele interessante ding. Ek kan nou maar van hy's nou gaar. Yes. Okay, wat is die volgende stap dan? Alright, nou wat hy dan doen is, dan word hy nou vervoer deur middel van 'n auger en dan gaan hy deur die hamermeel. Maar die hamermeel het sekere grootte siwe in. So met ander woorde, jy kan hom nou van 1 mil af maal tot by 10 mil. So hang af van hoe grof jy jou voer soek. So daai gaarpit gaan dan deur die auger na die hamermeel, hy word fyn geslaan deur die sieve wat nou daarin is, hoe fyn jy hom ook al het. Dan gaan hy op weer in 'n hopper en dan gaan hy uit in die groot streepsakke. En dan word hy na my ander fabriek toe gevat waar ons dan al die formules om die voer te maak bymekaar sit. Want nou het jy die popcorn gedeelte, maar daar kom nog klomp ander goed by. Ja, kom maar nog ander goedjies by. Ja, maar nou kom maar reuke by en dan kom nou al jy weet, so dan word hy nou eintlik vervaardig. Ja. So ons bou die produk daar, vat hom dan na die ek noem dit die dipfabriek toe en daar word die formules bymekaar gesit want elke batch het sekere hoeveelheid goed wat bykom, so dit word uitgesit en dan gaan hy weer deur al sy prosesse en word dan gesak. Dan is dit nou die mieliebom sak. Dan is dit nou jou geel sak wat Die jy geel nou ken. sakke, ja. Ja sê. So van daar tot daar in die geel sak gaan hy deur hierdie klomp prosesse. Okay, maar hoe lank vat dit dan nou om
daai geelsak op die rak te kry. Okay. Nou as jy nou, wel kom ek sê van dit jy skiet, dit gaan seker 'n halwe dag wees. Dan sy deur sy prosesse en gemeng in die sak, ewen as dit binne potjies binne weet op die wing. Ons skiet in 'n week skiet ons so, dit afhangende van die seisoen, so tussen 10 en 15 ton. So met ander woorde, al daai goed word verwerk vir die week. So dit gaan dan uit. Ja. En dan volgende week dan doen jy weer. So daai voer is so vars, want ons probeer altyd die varsheid hou, yes, ja. Yes. En dan nou die ander gedeelte is dit nou waar die moeties gemaak word. Ja. Nou Driekus, ek meng self. Ek het 'n dame wat saam met my is, maar al daai resepte, wel my vrou dit op sagte formaat, maar alles is bo my kop. So al daai produkte gaan deur my hande, word gemeng. En dan het ons 4 toetse waardeur ons gaan, en natuurlik die reuk, die kleur, die tekstuur, jy weet, al daai goeie. So met ander woorde, voordat ek daai produk toelaat om van die 25, want ons meng 25 liters, van die 25 liter na die 50 ml toe te gaan, word hy opgeskryf en dan word hy deur my getiek, want ek gaan almal deur vir die kleure en die reuke, dan tiek ek almal en dan sit ek my handtekening neer. So as daai handtekening nie daar is, gaan hy nêrens. Gaan hy nêrens nie. Ja, maar is dit nie tydrowend of time management? Dit is maar my bedryf. So dit is letterlik, jy gaan sit, letterlik soos 'n professor, ja, en jy kyk na die goedjies, ja. En ryk hom, Ja, en hy is nie lekker nie. En ek het samples natuurlik, né, want ek vergelyk hom met die sample van die vorige batch. So en ons het datums by. So as ek daai produk neersit, dan sit hulle my samplebottel langs hom in die nuwe verwerkte produk. En hy moet presies. Ja, hulle moet wees. Ja. Tot alles reg. Want jy wat as kliënt van my, die respek wat ek vir jou het, want jy betaal my geld vir dit. Ja. Moet jy die produk kry wat jy die vorige keer gebruik het om jy vis gevang het. Hy moet nie links of regs nie. Jy weet, daar's net een pad en is nou. Dis reg het pad. Nou, wat gebeur nou as jy dalk nou 'n foutjie maak met 'n resep? Het dit al gebeur? Ja, nee, dan word hy gedeken. O, so dan sê jy nee, jy kan niks met hom maak nie. Nee, jy kan maar allerlei maniere probeer om hom maar dalk ontwikkel jy 'n nuwe by. Kan ek jou goue staaltjie Ja. vertel? Ek het 'n produk met die naam van Midnight. Nou, ek het altyd in die aande gemeng as my mense weg is, want ek wou nie gehad doen die resepte en die goeders optel nie. En ek meng toe, nou bly elke keer 'n klein bietjie oor in elke drom, want ek meng 40 liters op 'n slag. En ek is toe nou moeg die aand, ek is nie lus om die goed skoon te maak nie, en die 3 dromme staan toe nou daar met die bietjies in. En die volgende oggend toe besluit ek gaan sommer daai 3 goed bymekaar gooi. Jy weet, sommer in een en dit dan weggooi. En ek gooi toe nou, kom ek sê 500 ml van elk by, en ek kyk die ding so en ek ruik hom en ek sê, joe, die 3 goed wat nou nooit moes bymekaar gekom het nie, is nou bymekaar, maar die is nie, hier is reg. En toe word sy nou Midnight, so hy is tot vandag toe op die rak. Okay. Dus 3 van my net random bymekaar gegooi, Midnight. En soos daai wat hy het net ontstaan. Daai is 'n per ongeluk. There was no designing. Daai was 'n boks. Nou, hoeveel geure is daar wat jy maak? As jy nou, jy sit mos nou alles hier so. Ja. As jy nou so rofweg moet skat. Kyk, ek wil nou net, as ons alles moes oplos, wat al gedesign is, sou ons al baie naby in die 200 reuke gewees. 200? Ja, maar dis te veel. Okay. So, jy weet, en ons het dit ook agtergekom, want hoe gaan jy 200 reuke in jou kas sit? So wat ons doen is ons het 'n valbuil metode. Hy moet 'n sekere hoeveelheid verkoop en skuif op die rak om hom finansiëel liable te maak. Ja. So ons is nou net so by die 100 reuke. So van die ander, ek het nog steeds die resepte, van die ander het net as gevolg van baie popular demand dit nie gemaak nie, want hy verkoop nie goed genoeg nie. Jy kan ook nie van die ouens verwag om 100 reuke in sy kas te sit nie. So, jy sal sien die ouens is so, hulle kom so tot by 40 reuke, dan sy kassie nou vol, en hy's happy, maar daar's nou weer ander ouens wat nou weer 'n ander 40 het, en so ons probeer die mark nie flat net met reuke. Met reuke. Dan raak dit naderhand, nou is dit Russian roulette. En ons pride onsself daarop, dat wanneer ons 'n reuk neersit, soos Wasp, ons onlangse
Is dit die nuwe ene? Dis die nuwe ene. En ek het daai resep nou al 3 keer seker 20 jaar waarmee ek hengel. En dit was altyd my eie ene. Ek het hom nooit op die mark gesit. En toe die ouens nou naderhand sê nee, Jesus Kalla, dis nie reg nie. Jy weet. Hulle soek mos maar altyd daai, want ek het 'n flout van hom gemaak. Toe sê ek, okay, kom ons sit die flout op, maar ek gaan, jy weet ek is verby my eintlik my ernstige kompeterende deel. Ek hengel nog lekker, maar ek is nou nie glad nie meer daar waar jy weet, dis nou soos rugby speel. Jy gaan verby jouself baie tyd. Yes. Jy weet so, ek hengel meesters en sulke goed, maar dis glad nie in die intensiteit waarmee ek dit gedoen het nie. En toe bou ons wasp. So hy's al 20 jaar in my kop. Wasp. Maar jy het hom nooit vir iemand gesê nie, niks. Nooit. Maar die resepte. Ja. Okay, dis nou in jou kop en by jou vrou. Ja. Niemand weet iets anders dan nie. Of is daar dalk nog iemand wat miskien? Nee, daar's maar ouens weet wat maar hulle dele van dit. Jy weet so, jy moet altyd as jy 'n leg. Nie kolonel Sanders se KFC. Bang. Nee. Ek dink ek weet, jy weet, maar daar's altyd 'n vaag, jy weet so. Ons probeer dit maar so hou want die oomblik as jy vir die ou die proper die hele legkaart gee. Kyk, in die tyd werk dit maar so, die manne kom by jou en hulle gaan aan en dan besluit hy nee, hy weet nou genoeg en dan gaan hy begin met sy eie ding. Jy weet so, dis maar wat gebeur, maar jy moet hulle nooit die hele storie gee nie. Ja, dit is eintlik my volgende vraag. Ja. Presies wat jy nou sê. Is daar kompetisie in julle besigheid ook? Ja, nee, kyk as ek dink as ek al die ouens bymekaar moet sê, maar nou ernstige rolspelers minder, maar ek dink as ek nou almal wat in die bedryf is met moeties en goeders dan ek praat seker van hier by die 25, 30 firmas. Sjoe, so is baie. Ja, nee, daar's 'n klompie. Daar's nou van hulle wat nou, jy weet nou baie min is en dan sal nou van die ouens wat nou, jy weet, ook 'n behoorlike besigheid het. Maar volgens jou Supercast is number 1. Gooi. Ek gaan jou los om daai vraag te antwoord. Ag ons is jy weet ons is baie gebless en kom ek gaan dit ek wil dit net so bietjie weer redesign. Yes. Toe ek begin het ook om in 95 koop, toe begin ek met een venture waarmee ek self aflaai en 2 mense wat my help. Ek het so 4 ouens op die vloer gehad en my maat my gehelp, nog iemand aan die kantoor. Op hierdie stadium sit ons met 7 afleweringsvoertuie, 7 drywers. Ek het 40 mense wat vir my werk en ek het 7 kantoorpersoneel. So as dit vir jou idee gee van waar jy begin het tot waar ons nou is, ja. En ons het begin met ek dink my plek was 200 vierkante meter en saam met die voerfabriek is ons nou so op 2.500 vierkante meter. Okay, jy het gegroei. So klein bietjie. Net so klein bietjie. So nee, die liewe Vader is vir my verskriklik goed. So jy weet dis en ons hanteer dit met daai nodige respek. En ek het 50 pro ouetjies. Nou as ek sê pro ouetjies is ouens wat ons is nie 'n professionele bedryf nie, maar dis ouetjies wat ek borg wat vir my hengel. Jy weet, dis 'n klomp mense. Wow, so jy soos ouetjie kom ons sê het jou genader en sê hy's 'n goeie visserman en sy CV en goedjies gegee. Net so. En dan soos julle scouters. Yes. Jy weet nou skei sien oor hier daai ouetjie talent nou begin jy hom dop hou. Dan bring jy hom in die groep en jy sien jy okay die ouetjie fire, jy weet so nou dan sign jy hom. So ek het 50 van daai mense. Okay, dan sign jy hom nou dan vang hy net met Supercast, jy kiet hom uit. Supercast klere, net Supercast produk. Ons werk saam met 'n firma met die naam van Sensation wat al die terminal tackle doen, die stokke katrolle. So ons is eintlik 'n baie mooi groep. Lekker groep. So dan is jy nou fully branded. En ek het 'n A, B en 'n C kontrak. A kontrak's voluit. So met ander woorde jy betaal vir niks. B kontrak betaal jy die helfte van alles wat ek vir jou doen en jy betaal die ander helfte. C kry jy dit nou teen 'n baie beter prys. Yes, so. Dis my mensies en ek het van juniors af penkoppe, dames, seniors, meesters. So ons het 'n mooi groep. 'n Lekker groep. Ja. Nou is jy net in Suid-Afrika? Ja. Jy's niks in die buiteland? Bietjie in Namibië, nie vreeslik nie. Ons het op 'n stadium met ons hart Amerika. Maar baie van hulle wette en goed het verander. Hulle het baie moeilik vir ons begin maak met die voere en die goed want daar's allerhande wette en goed wat jy daai ding moet deursit en hy staan vir 'n tydperk, jy weet, en so daai mark van ons het so bietjie. So op hierdie stadium is ons basies
net hier, maar daar's baie van die mense vir wie ons in die buiteland goed koerier. So ek het nie depots daar nie, maar 'n ou, hy sê jou order vir jou insit en dan stuur jy dit vir hom in 'n pakkie. Jy weet, maar jy moet ook nou versigtig wees want jy weet nou gaan hy deur douane en sulke goed so. Jy sit 'n bietjie verpak hom in biltong. So jy pak hom net so om hom. Verkieslik niks voer nie. Ek wil jou nog 'n staaltjie vertel. Ek sit nou en dink ja. Ek ry ons hengel in Hardap, ons hengel Tri Nations, ek's in die Protea span en daai manne daar by die grenspos breek my. Hulle sê vir my, hoorie, wat so goeds in die sak. Ek sê nee, dis viskos, dis aas. Hy sê vir my nee. Wat's nog hierby? Ek sê luister, jy kan die goed, dit's for human consumption as well. Ek vat nie goed in jou wat jou goed gaan kry. Hy sê nee, hy glo my nie. Ek eet daai voer. Ek maak hy pak oop, ek begin hy voer te eet. Hy sê no, I believe you. So ek het letterlik my eie voer geëet ja. En hulle sal vir jou drama gee want ons besef dit toe nie. Jy weet, jy vat nou 'n produk in sy land in. Ja. En jy kan dalk nou siekte of 'n ding of jy weet of 'n illegal substance of iets so daai man toe ek my eie voer eet te sê nee, ek kan gaan. Dan sê ja. Okay, maar nou die ouens wat nou vir jou deliver. Ja. So hulle kry 'n order ja. En dan gaan hy Kaap toe of hy gaan Kimberley toe of hy maar dit is seker bulk orders wat hy ja. Kom ek gou vir jou verduidelik, ek is so bly jy vra my. Ek noem ons die McDonald's van Suid-Afrika want want die rede daarvoor is ons het 350 retailers in die land. 350. En ek doen al my logistieke self. So met ander woorde al my aflewering self. Nou daar's sekere areas, my groot areas, ek noem dit die kookpot. Dis Johannesburg, Pretoria en al daai plekke een keer 'n week lewer ek self by hulle af. So met ander woorde, hulle stuur vir my die order in. Hy het 'n order sheet, so kom ons sê hy bestel nou 10 perre by en soveel floutjies, soveel voer, lewer ek dit vir hom gratis af. So elke Dinsdag, weet hulle al, ons het 'n afleweringsskedule ook. Lewer ek by hulle af in Pretoria en dan die ver areas soos die Natalle en die Limpopos en die Kape en die Natalle en die ver, dit lewer ek een keer in 2 weke af. So met ander woorde, elke retailer in die somer word of 2 keer 'n maand of 4 keer 'n maand gediens. So hulle kan nie uitloop nie. Hulle mag nie. O ja, hulle mag nie. Ja, hulle mag nie. Ons die ding is 3 keer ons help hulle. Ek dink dit werk so lekker want nou kan hy kontantvloei bestuur. Want hy het nie nodig om hierdie duisende rande te spandeer vir iets wat 'n maand op die rak is nie. Yes. So en ons is die brood en botter want ons goedjies is eintlik goedkoop goedjies. As ek nou sê jy weet jy betaal nou R50 en R60 vir 'n botteltjie voer en kom ek sê R50 vir 'n voertjie. Ja. Waar 'n stok kos jou R2.5 en R3.500. So daai goed gaan so met ander woorde sy til bly hardloop ja. En hy hou van dit want nou het hy moet net vir 'n week daai geldjies uitgee. Volgende week het hy sy geldjies gemaak plus sy winsie. Ja. So en ek het 4 telesales girls wat permanent bel. So hulle is op daai fone non-stop 24 hours. Ja. Hoorie maar hierdie klink vir my 'n interessante besigheid hoor. Ja, nee, ons geniet dit, jy weet. Ja, ek dink dit is net dis 'n interessante sportsoort, maar geduld moet 'n mens ook aan die dag lê. Ja. As jy nou, maar wat kry jy beter as jy net daar langs die dam sit en alles jy sluit af. Ja, nee, dis ons. En dit is die voëls en die water en dit is awesome. Ja, Driekus nee, dis my sielkundige. Ek dink my hengel, my visvang het my emosioneel al soveel keer gered. Want jy sal met enige ou praat as hy 'n harde dag op kantoor gehad het of 'n slegte dag gehad het en hy het gaan visvang as hy terugkom dan het hy ontlaai. Ja, dan ontlaai ja. Jy weet hy het deel geword van die natuur en dis hoekom ek sê jy weet in my 30 jaar het ek nog nie eendag gewerk nie. Want dit wat ek doen geniet ek. Is lekker met my hele hart. Ek het passie en ek is lief vir my werk en ek is lief vir my sport en ek is lief vir my mense, jy weet. So dis 'n ongelooflike voorreg om in die bedryf te kon betrokke raak. Maar as jy nou sê jy deliver self, hoeveel kilo sit jy dan op die kar? Jesus. Kom ek sê vir jou so my sprinters, ons vat nou 'n sprinter in 'n kwessie van ek verkoop hulle so elke 3 jaar dan sal hulle so tussen 6 en 700,000 kilos. So 700,000 kilos ja. So hulle nee hulle ry. So hulle opry. Ja. Ek het 'n bakkie nou gekoop net om vir jou dit te gee. Dis net my backup runner. Nou dis wanneer het ek hom gekoop? Ek het hom Julie maand gekry. So dit is waar sou ons nou? Nee, nou moet ek mooi my beerings bymekaar. Maar dis nou vandag is my 21. Ja.
Ons is nou April. Hy's 6 maande oud. Ja. 6 maande oud, hy het 60,000 kilos op. So dis my bakkie wat die minste ry. So hy elke keer wat ek in die bakkie klim, as sien hy hier maals nog as ek sien ons daar diens. As ek sien ons daar diens. So ek verkoop my sprinters en wat gebeur is baie keer die ou by wie ek my sprinters koop. Jy sal my nie glo nie, koop hulle weer daai sprinter terug. Want hulle verkoop hom weer tweedehands en dan maak hulle baie keer van hulle taksies, vervoer voertuie, want hulle soek, want daai is 'n duur busie. Nou koop daai ou hom goedkoop, dan stuur hulle hom weg en maak hulle vir hom 'n groot taxi. 'n groot taxi. Ja. So mys nee, en ek ry net sprinters want dis die beste produk op die mark vir langpad. Vir langpad. Ja, met die dubbelwiel. Hy vat so 3 ton, so ek weet ek kan so 300 boksel laai in hom. So ons het hom nou mooi uitgewerk. So jy het hom uitgewerk ook al. Hy kan nie nat reën nie, want jy weet en hy deure reg rondom is 'n veilige voertuig, jy weet so nee, ons het al lesse geleer. En jy het hoeveel van hulle? Ek het 4 van hulle. 4 van hulle. 4 van hulle, 3 bakkies. 3 bakkies en hulle gooi. Hulle operate. Hulle operate. Hulle operate. Jo. Ek wil gou by jou hoor, die tyd het ons gevang. Nooit. 45 minutes. Jy ook. Ek sê jou 45 minute. My sien, dis nie lekker. Dis interessant. Ja. Dit is Nee, dis ons. Hoor jy is al 'n shout-out wat jy vir iemand wil gee? Okay, ek het jou seker dalk nou op die spot gesit. Jy is so bekend en jy het soveel weet jy ek en nou gaan ek iets en dis nie 'n ding wat ek uitgedink het nie. Ek luister nou, ek is nie 'n vreeslike nou en ek is apolities, moet asseblief nie. Donald Trump ek het 'n ding geluister van hom waar hy gesê het hy het al met soveel bevoegde mense, soveel talentvolle mense gewerk wat gekwit het net voordat hulle great geword het. Hy sê if they just knew how good they were, they would have never given up. Nou, wat ek vir die ouens daar buite wil sê, moenie opgee nie. Maak nie saak wat jy doen nie. Ek het van die hengelbedryf 'n lewe gemaak omdat ek wil nie sê ek was te dom om ek was so entoesiasties, ek was so gefokus om betrokke te wees. I just never gave up. En moenie opgee. Never give up. So dit is net hou net aan. Hou net aan. So jy sê ergens along the line gaan iets gebeur vir jou. Ja. Nee, Al is jy dik negatief, al is jy okay, I'm done. As jy net daai 2 trekkies verder, partykeer is dit net daarna dat jy opgegee. So never give up. Never give up. Hoorie Skalk, baie dankie. Groot plesier. Ek waardeer jou tyd en jou moeite. En weer eens vir die voorreg. En ons gaan weer gesels. Ons gaan genuine en ons gaan 'n bietjie gesels oor dis nou volmaan en dit is sekelmaan en al daai dinge. Ons het nou 'n bietjie daarop geraak, maar ons moet kyk of ons nie 'n wintervisvang of 'n somer of 'n lente of 'n wat ook al mense dit alles kry. Laat ons bietjie vir die kykers daar buite kan daar is ouens wat vis vang, wat like om vis te vang. En kom ons gooi 'n bietjie soepekaas. Dit sal so vir want weet jy dis my kos. Dis winterhengel, dis waar ek, en dan begin jou maan 'n invloed hê. Dan begin jy die fronte dophou. Dan dis so interessant om in die winter vis te vang. En as jy dit reg kry en jy slaan daai knoppie op, dan daar's geen beter gevoel. En dan kry jy so ouetjie wat jy so vashou, daar's daai pensie so daai busvis. Ek noem hulle boggelkoppe. Boggelkoppe. Ag, maar baie dankie. Ek weer eens baie dankie. Baie dankie. Dit was 'n ongelooflike voorreg. Nee, gesette plesier. 100%. Ja, dit was Driekus Verlinie op episode 27 gewees. Ons het gesels met die alombekende Skalk van Breda. Daarvan 'n soepekaas se kant af. Tot 'n volgende keer, selfde plek, selfde tyd. Totsiens. Tada.